Goeiemôre, goeiemiddag, goeienaand en welkom by Straatwys. Daar's 'n oulike aanhaling wat sê even the short man can see the sky. Nou dis 'n eenvoudige sin, maar dit sê verskriklik baie. Want as jy eerlik is, dra elkeen van ons daardie stille vrees binne in ons van pas ek in, is ek genoeg, word ek raak gesien? Koneksie, dis nie net 'n behoefte in ons lewe nie, dis amper vir menswees soos asemhaal. Sonder dit begin iets binne in jou stil word. En so gebeur dit want jy meet jouself wanneer jy alleen is en wanneer jy in 'n groep instap of wanneer jy jouself vergelyk, en te veel kere voel jy te lig bevind. Selfs ook met geloof, veral in 'n tyd soos Paasfees. Want jy hoor die storie en jy ken dit al baie goed, maar as jy regtig stil raak, besef jy ek kan dit nie eers heeltemal verstaan of insien nie. Hoe so iets groot, so ondenkbaar vir almal kon wees en ook vir my. Daardie gedagte van ek is gered, en dit voel soms te groot vir wie jy dink jy is. Maar kyk 'n bietjie terug, want in Jesus se tyd was die wêreld ook verdeel. Daar was die connected mense, die met mag en status en invloed, en dan was daar die ander kant, die tollenaars, die straatvroue, die melaatses, die ongeskooldes, die wat nie slim genoeg gevoel het vir die gesprekke nie, die wat uitgestoot was. En Jesus, hy loop reg in daardie spasie in. Hy kyk mense in die oë. Hy sien hulle, nie soos die samelewing hulle benoem het nie, maar soos God hulle bedoel het. Hy, die rabbi, buig en was voete, nie omdat hy minder was nie, maar omdat liefde nie hiërargie verstaan nie. En dis waar dit jou en my raak. Want as ek eerlik is, ek kyk ook soms in die spieël en voel klein. Ek weet van daardie oomblikke waar jy uitgeskuif voel, waar mense oor jou praat en jou beskinder, waar jy voel jy het geval in status, in respek en in jou eie oë. Miskien is jy ouer nou en die wêreld kyk verby jou. Miskien het jy vertrou en verloor. Miskien dra jy skaamte in jou en jy weet nie hoe om weer op te staan nie. En daardie oordeel, daardie kyk van mense laat jou klein voel. So klein, jy begin glo jy verdien nie eers om raak gesien te word meer nie. Maar hier is die waarheid van hierdie naweek van Paasfees. Die kruis en die opstanding was nie vir die regtes nie. Dit was vir almal. Vir die wat dit maak en vir die wat ook voel hulle maak dit nie. Vir die wat glo hulle het alles mooi bymekaar en vir die wat voel hulle lewens het uitmekaar uitgeval. Want God sien jou raak. Nie eendag nie, nou en elke dag van jou lewe. Selfs as jy jouself nie kan vergewe nie, selfs as mense jou storie verkeerd vertel, selfs as jy voel jy is die villain in iemand anders se narratief, hy sien jou. En dit bring my terug na daardie sin, even the short man can see the sky. Maak nie saak hoe klein jy voel nie, jy het steeds toegang tot dieselfde hemel, dieselfde genade, dieselfde asem van 'n nuwe lewe. Jy hoef nie groter te word om dit te verdien nie. Jy hoef net op te kyk. En dis die wonder van Paasfees, dat jy weer kan asemhaal, weer kan leef, weer kan glo. Ek is belangrik genoeg vir hom, kan jy vir jouself sê. En as dit waar is, hoeveel te meer kan jy begin glo jy is belangrik genoeg vir jouself. Maar dit stop ook nie daar nie, want as hy so kyk, hoe kyk ek en jy na ander mense? Hoe vinnig maak ons ander mense klein met ons oordeel, ons etikette en ons aannames? Niemand is beter as iemand anders nie, nie in ouderdom, in besittings, in ras of selfs in oortuiging en idees nie. Dis een ding om te dink dat jy reg is, maar dis 'n ander ding om te dink jy is die enigste een wat reg is. Miskien is dit tyd dat ons weer leer kyk, regtig kyk, met sagte oë en met oop harte. Want elke persoon wat jy sien, dra ook daardie stille vraag van, pas ek in? Is ek genoeg? En miskien kan jy die een wees wat hulle laat voel dat hulle doen. So hier is die uitnodiging van hierdie Paasfees. Jy mag leef, jy mag asemhaal, jy mag weer begin. En nou kan jy ook ander laat leef. Laat hulle voel hulle behoort. Laat hulle voel hulle word raak gesien. Want maak nie saak hoe klein iemand lyk of voel nie, hulle kan ook die sky en die hemel raak sien. So ek hoop jou dag is wonderlik en tot ons weer saam stap, mooi loop.